Goeiedag, welkom by 'n spesiale weergawe van jou reis met inspirasie met my, Anthony September. Wel, dis 'n nuwe kwartaal wat nou gaan aanbreek. Die tweede helfte van die jaar het nou begin en dis nou weer eens die tweede semester vir alle skoolliere. So jy moet natuurlik weer jou rugsakkie regkry, jou skooluniform regkry om aan te trek en weer eens die werk aan te gryp en jou drome na te jag in hierdie nuwe semester van die tweede helfte van die jaar. Wel, as jy nie so goed gedoen het verlede kwartaal nie, wil ek vir jou sê, dis nie die einde van die wêreld nie. Jy kan weer eens hierdie tweede helfte van die jaar aangryp, hierdie derde kwartaal, en jy kan weer die beste maak van 'n slegte situasie wat jy verlede kwartaal bygelos het. En dan natuurlik kan jy nou hierdie kwartaal aangryp met alles wat jy het, met jou hele hart wat daarin is, en met vol selfvertroue, en jy kan vir jouself sê dat jy dit gaan maak hierdie keer. Jy gaan die skoot sommer hoog deurskiet en sommer goeie punte behaal in jou rapporte. Dit is wat jy moet sê. So al die werk wat die onderwysers vir jou gaan aanbied, die toetse wat jy gaan skryf, die aktiwiteite wat jy gaan doen, doen die beste van jou vermoë om dit goed te slaag en goeie punte daarin te kry. So sit alles wat jy het binne in dit in en jy sal regtig waar suksesvol wees in alles wat jy aangryp. Kyk, nou en dan sal daar so 'n paar hiccups kom wat vir jou nou nie so goed gaan wees nie, wat vir jou regtig wat in die grond wil uitdryf, maar dan moet jy weer opstaan, jouself afskud en vir jouself sê, ek gaan nou beter doen die volgende keer. Dit is wat jy altyd vir jouself moet sê wanneer jy mislukking tref. So, sukses kom nie maklik nie, dis iets wat jy voor hard moet werk, maar op die ouend van die dag sal jy wel seëvier. So voorspoed met die nuwe kwartaal wat voorlê, voorspoed met alles wat jy wil aanpak in jou lewe en weet dat jy dit kan doen, want jy is regtig waar nou die beste weergawe van jouself. Tot die volgende keer, laat dit goed gaan.